Goeiemôre julle. Ek hoop dat dit goed gaan met julle. Hier in die Lambrechts woning gaan dit wild vanoggend. Ons het so 5 of 10 minute later gelees wat ons moes lê en toe is dit tickets daarmee. So dinge gaan rof vanoggend hier by ons. Maar nietemin, dit is lekker om saam met julle vanoggend te wees. Welkom vir Koos en Jolandi en Kaffie julle, Seret en Aviva, lekker om vir julle te sien. Môre Henry en Vanessa, welkom vir julle, lekker om vir julle hier te hê. Sandra, Clarie, Amelia, lekker om vir julle hier te sien. Elsie en Veronica en Elsie en Felicity, welkom, welkom, welkom. So lekker om saam met julle te wees. Ek weet jy ver agterkom nie, maar ons is besig om so stukkie vir stukkie deur Markus te werk. En vanoggend kyk ons bietjie na Markus 10. En dis 'n gedeelte wat my aangegryp het, want ons almal vra die vraag. Ons almal vra, wat moet ek doen om eendag in die hemel te kom? Wat moet ek doen om in die ewigheid te wees? Wat moet ek doen om naby die Here te wees? En dan is dit asof ons dadelik dink aan 'n lysie. Ons moet 'n goeie lewe hê, ons moet nie jok nie, ons moet nie moord pleeg nie. Ons het 'n hele lysie wat ons wil afmerk. En dit maak baie keer dat dit vir ons in plaas van 'n seën is, dat dit vir ons 'n las raak, nê, want naderhand raak hierdie lysie 'n gewigtige storie vir ons, want ons kom baie keer agter maar vandag het ek nou alweer gejok of vandag het ek nou alweer dit of en dan voel dit net ons het net heeltyd 'n tekortkoming. En in hierdie week of in laasweek hoor ons die mooiste storie. Dit laaste 2 weke, 3 weke. En hulle het dit ook al iewers genoem. Maar ons 'n persoon in die gemeente wat nog 'n herontmoeting met die Here het. En sy sê die mooiste ding nou die dag. Sy was deel van 'n ander geloof en deel van hierdie geloof was gewees om net vrede te beleef en rustigheid te beleef, maar sy het dit nooit gekry nie. En sy kom toe op 'n dag in haar lewe wat sy besef, maar sy het 'n redder nodig. Sy kan nie meer uit haar eie vermoëns uit, kan sy nie meer vrede vind nie. Sy het 'n redder nodig, sy het 'n verlosser nodig. En sy ontmoet toe vir Jesus. En dit is my so aangrypende verhaal, want op die einde van die dag gaan dit nie oor 'n lysie wat ek moet aftik nie, maar dit gaan oor die wete dat ek 'n redder nodig het, dat ek Jesus Christus nodig het wat my kan verlos, 'n Jesus wat my verlos het. En ons lees van 'n ou in Markus 10 wat na Jesus toe kom en sê: Jesus, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Wat moet ek doen? En dan antwoord Jesus vir hom. Hy sê, daarom sê Jesus vir hom: waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie behalwe God alleen. Jy ken nie gebooie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie, jy mag nie iemand veronreg nie, jy jou vader en jou moeder. En die ou sê, meneer, dit alles het ek van my kinderdae af al nagekom. Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry en vir hom gesê, net een ding kom jy kort, gaan verkoop alles wat jy het en gee die geld vir armes. En jy sal 'n skat in die hemel hê, kom dan terug en volg my. Die ou het natuurlik van hier af weggegaan, baie bedruk, hy het so geskrik, hy het bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Nou hierdie gedeelte, wil Jesus die klem oplê, om te sê, jy kort een ding, en dit is ek. Jy kort Jesus, jy kort vir my. En miskien kyk jy vanoggend na al jou besittings, en na jou eie lewe, en jy vra die vraag, maar leef ek die regte lewe? Hoor vanoggend dat wanneer jy Jesus kies, dat dit gaan oor Jesus. Ek en jy kort Jesus. Ons kort Jesus om die ewige lewe te kry. Dit is wat ons kort. Hoor dit vanoggend oor jou eie lewe, dat as jy rondhardloop om 'n lysie af te tik, as jy rondhardloop om seker te maak dat jy al die goed perfek gedoen het, hoor vanoggend dat jy Jesus kort. Jy kort nie nog 'n lysie nie. Jy kort nie nog 'n lysie wat jy af kan tik nie. Jy kort Jesus. En as jy vanoggend stil raak en vanoggend met die Here gesels in jou stilte tyd,
Sê vir hom dankie. Dankie dat hy die prys betaal het. Dankie dat jy nou die lewe in oorvloed kan beleef. Al verstaan jy hoekom dinge rondom jou gebeur nie, al verstaan jy nie die stikkenheid van die wêreld nie, wil jy nie vanoggend net dankie sê. Dankie dat hy vir my en jou kom sterf het. En dat ons kan erken, ons het hom nodig. Ons het hom nodig. Christa, ek sien julle het bygekom, Piet, en stuur asseblief groete vir Nikki en Bennett, en dan net lekker om vir julle ook te sien vanoggend. En vriende, dit wat, as julle ingeskakeld in die agtergrond, gee daarom net vir ons 'n like of 'n hartjie of 'n waai, om net te sê julle is daarso, maar welkom vir julle ook, en ek hoop julle het ook 'n lekker dag. Hierdie kort week het ons van kant gevang, daar is baie dinge wat gebeur, maar nie te min, ons sien vir julle, weer môre oggend, hê 'n lekker dag, bye bye julle.